Heere Jesus, daar is niemand aan wie ons die eer wil bring op hierdie dag, behalwe aan U nie. Ons wil dit vanochtend in hierdie diens uitbasyn. Kersfeest is Christusfeest. Ons wil U eer as die Lam van God, wat vir ons sondes geoffer is, as die een wat in heerlikheid aan die rechterhand van die Vader sit, aan wie al die lof en die eer en die aanbidding toekom, voor wie ons buig, en vanochtend ons levens neerlee. Ons eer U, Heere Jesus. Heere, ons weet ook, dat achter die maskers, vanochtend baie mense seer wegsteek, seer wat vanochtend net soveel teder is, omdat dit Kersfees is. Seer, omdat daar vanochtend die plek leeg is. Een geliefde wat vooruitgegaan het, verlange oor een ma of een pa wat nie meer daar is nie, na een oma of een opa. Misschien is die leeg plek die van die huweliksmaat, dalk die van een kind, een broer of een sister. Ons denk besonderlik aan hulle wat de geliefde in die hospitaal het vandag en hulle nie kan besoek nie. Ons dra vir Dani en Jelyn aan die genade troon op, Heere, verspoedige herstel. En so bid ons vir al die dokters en verpleegspersoneel wat oortyd ure moet werk om te kan help en te kan verpleeg. Ons denk aan hulle wat die afgelope jaar in hulle persoonlike lewe seer gekry het en oorwonde wat vanochtend weer rou is. Daar is hulle wat deur die pyn van 'n egskeiding is, 'n liefdesverhouding wat op die rotse is, gesondheid wat in so mate agteruit gegaan het, dat die vrees in hulle is, dat hierdie dalk die laaste Kersfees saam met hulle geliefdes kan wees. Ons dink ook aan die wat voel, Here, dat die lewe hulle nie regverdig hierdie jaar behandel het nie. Mense wat hulle werk verloor het en wat financieel swaar trek. Blink oog kinders wat maar tevrede moes wees met nederige geskenkies. Ons dra hulle aan U op wat die slagoffers van geweld was. Die skok van 'n huisinbraak. Die trauma van 'n motorongeluk. En Here, dis vanoggend van vooraf weer seer. Hemelse Vader, te midde van die hartseer en die vraag, dank ons U vir die vreugde boodskap van hierdie dag. Dank U vir die blye boodskap van Jesus' geboorte, dat Hy die ewige lig is wat in die donker van hierdie wêreld skyn. Dank U, Heere Jesus, dat U die lig is wat ook in ons persoonlike donker te skyn. Heilige Gees, U is die trooster, droog nou reeds die trane van ons oë af. En Vader, help ons om nou waar ons U woord gaan lees en oordink, om die volle seën van hierdie dag te beleef. Laat ons die vreugde en blydskap van Kersfees ervaar. Laat ons saam met die engele U lof besing, eer aan God in die hoogste. Dit is ons gebed in die naam van Jesus ons Here. Amen. Matteus 2 vanaf vers 13. Nadat hulle vertrek het, dit is die wyse manne, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe en bly daar, totdat ek jou sê om terug te kom, want Herodes is van plan om die kindjie te soek en om dood te maak. Josef het toe opgestaan en in die nag die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte toe vertrek en daar gebly tot die dood van Herodes. So is vervul wat die Here deur 'n profeet gesê het, uit Egipte het ek my seun geroep. Toe Herodes agterkom dat die sterrekykers hom in die steek gelaat het, het hy woedend geword. Hy stuur toe soldate en laat in Bethlehem en die hele omgewing al die seentjies van 2 jaar en jonger doodmaak, ooreenkomstig die tyd wat hy noukeurig by die sterrekykers uitgevra het. Toe is die woord vervul wat die Here deur die profeet Jeremia gesê het. 'N gekerm word op Rama gehoor, 'n gehuil en 'n groot gejammer. Rachel treur oor haar kinders en wil nie getroos word nie, omdat hulle nie meer daar is nie. Na die dood van Herodes verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef in Egipte en sê, staan op,
Neem die kindjie en sy moeder en gaan terug naar die land van Israël toe, want die mensen wat die kindjie se lewe gesoek het, is dood. Josef het toe opgestaan, die kindjie en sy moeder geneem en naar die land van Israël toe teruggegaan. Toe hy echter verneem dat Archelaus in die plek van zijn vader Herodes oor Judea regeer, was Josef bang om daarin te gaan. Nadat God hom in een droom een aanwijzing gegee het, is hy naar die landstreek Galilea toe. Daar aangekom, het hy gaan woon in een dorp met die naam Nazareth. So is vervul wat deur die profete gesê is, hy sal Nazarener genoem word. En dan een tekst, een enkele tekst uit Psalm 56 vers 9, my elende het nie ongemerkt by u voorbij gegaan nie. U het op my trane gelet, in u boek staan hulle opgeteken. My elende het nie ongemerkt by u voorbij gegaan nie. U het op my trane gelet, in u boek staan hulle opgeteken. Tot zover ons skriflesing, dit is die woord van die Here. Die thema vanochtend is Herodes en Rachel. En die subthema, een kersboodskap vir wanneer die lewe nie sin maak nie. Een kersboodskap vir wanneer die lewe nie sin maak nie. Wie van julle huil makkelijk? Somme vir die geringste. Jy kyk een goeie fliek en die trane loop. Jy hoor mooi muziek en jy kan jouself nie keer nie. Somme vir niks en jou oë swem in die trane. Ook as een mens baie blij is, kan die trane makkelijk vloei. Of as alles net vir jou te veel raak, dat jy voor een rekenaar net jou hand in jou gezicht laat zak en net begin huil, als die druk van elke dag net te veel raak. Wie van julle is gezien met een man wat makkelijk huil? Nou, hier is min mense in die kerk, so ek wil nie allemaal sy covers hier blauw nie, want cowboys don't cry, maar ek wil daarom sê, ek denk jy is een baie geseende vrou, as jy met een man getrouwd is met een klein haarkie en wat makkelijk huil. Vooral kersfees is een tyd waar die trane maar vlak leef vir baie van ons. Aan die een kant, trane van blijdskap en van dankbaarheid, as een mens net dink wat kersfees beteken en die groot boodskap van kersfees, dat God jou en my regtig so lief gehad het, dat hy mens geword het, mens van vlees en bloed, en hier tussen ons kom woon het, om te kom soek en te red wat verlore is, dan kan een mens op kersdag net nie anders, as om een opwelling hier aan jou binnenkant te voel nie. Ook toe ons net nou gesing het, stille nacht, heilige nacht, wie van ons het nie een knop in die keel gekry nie. Maar aan die ander kant, is kersfees vir baie een emotionele dag van hartseer en verlange, vooral as dit die eerste kersfees is, wat jy sonder een geliefde deurbring. Was daar trane by die eerste kersfees? Sekerlik was daar trane van blydskap by Maria en Josef, toe hulle lang verwagte kindjie gebore is, en hulle die kindjie in doeke toedraai en in die arms vashou. Elke ouer sal weet, daardie oomblik is kosbare oomblikke en die trane vloei. Sekerlik was daar ook trane by ten minste een van daardie herders, wat daardie nacht soen toe gegaan het, en alles precies gekry het, net soos wat die engel vir hulle gesê het. Vandag is daar vir julle in Bethlehem die verlosser gebore, die Messias, na wie julle so lang uitgesien het. Sekerlik sou daar een herder gewees het, wat die traan van sy wang afgevee het. Kort daarna, lees ons dat daar ook ander trane was. Trane van hartseer, trane van diepe rou, van Rachel, wat huil. Huil oor haar kinders en so onbedaarlik huil, dat sy nie eers getroos wil word nie, want haar kinders was weg. Hoe moet ons dink oor hierdie twee traumatiese verhale wat ons hier lees in Matteus? Die vlug na Egypte en die kindermoord. Hoekom is dit enigszins in die Bybel opgeneem? Kon Matteus nie maar soos die ander evangeliste gemaak het, en hierdie traumatiese gebeure maar net verswyg het nie? Want het is net Matteus wat skryf van die vlug na Egypte en die kindermoord. Want ons assosieer toch kersfees met net dit wat mooi is en vrolijk is en blydskap. Ons noem het toch kersfees. Nou waar pas hierdie verhale in?
Ons denk aan Kersfeest met engelen wat sing en vrede op aarde en wijze mannen wat kniel. En die kerskaartjes is alles so mooi, idyllisch en vreedzaam. Maar hier, ten die einde van Matthäus se kersverhaal, is daar twee stukjes geschiedenis opgeteken, wat zover ik weet ek nog nooit op enige kerskaartje gezien het nie. Die vlug naar Egypte en die kindermoord. Ons sing nergens in enige kerslied oor hierdie twee verhalen nie. Ek het gewonder, is hierdie twee verhalen nie dalk voor ons opgeteken vandag nie? Om te sê, kersfees hoef nie altyd prentjie mooi te wees vir kersfees om kersfees te wees nie. Dit kan en moet nog steeds kersfees wees, selfs al maak die lewe nie sin nie. Die eerste verhaal, die vlug na Egypte, was baie meer traumaties as wat dit in hierdie paar verse uitgebeeld word. En hoe ontwrigtend was dit nie? Dink bykie vir jouself, jou man maak jou in die middel van die nacht wakker en sê, word wakker, en jou eerste reaksie is, shh, die baba slaap. En hy sê, nee, ons moet vlug. Ek het 'n baie helder en 'n baie ontstellende droom gehad. Ons kindjie is in gevaar. En so in die donker, want daar was nie 'n lig om aan te skakel nie, so in die flou lampie van 'n olyflampie, skraap jy maar by mekaar wat jy kan, so in die donker, en al vallende oor jou voete, val jy in die pad, op pad na Egypte. 2 weke te voet, 'n gevaarlike woestynpad. Wat 'n onbeplande, ontwrigtende ding was hierdie nie vir 'n ouerpaar met 'n klein kindjie wat as gevolg van omstandighede buite hulle beheer ewe skielik plotselings vlugtelinge is vir hulle lewe. Die eerste kersverhaal was beslis nie net mooi en idyllies nie. Dit is 'n verhaal wat vol is van diepe ontwrigting. Dink maar hoe begin die kersverhaal. Dit begin met die ontwrigting van 'n jong meisie, 'n jong vrou wat swanger is. En dis buiteegtelik. Hoeveel ontwrigting was nie daarin gewees nie. Dink aan die ontwrigting van 'n vers swanger Maria wat op die rug van 'n pakdier kilometers ver moet ry na Bethlehem toe om ingeskryf te word. Dink aan die ontwrigting dat hulle in Bethlehem kom en van een herberg na die ander soek en geen blyplek kry nie. En die verskriklike ontwrigting om in 'n stal van alle plekke geboorte te skenk. En dan die ontwrigting waarvan ons gelees het om te voet te vlug na Egypte. Hoe kan ons nie identifiseer met hierdie ontwrigting wat so deel was van die eerste kersverhaal nie? Ons sal Kersfees 2020 altyd onthou as 'n kersfees met die jaar waarin daar groot ontwrigting was. En soveel so dat jy vanoggend eintlik net voel om te huil oor alles wat skeef geloop het. Vakansieplanne wat daarmee heen is. 'N skooljaar wat verskriklik erg ontwrig is. Trouplanne wat uitgestel moes word, wanneer jy so opgewonde uitgesien het en soveel beplanning ingesit het. Jou 16de of jou 21ste verjaarsdag, wat jy so na uitgesien het en wat net nie kon realiseer nie. Miskien jou gradeplegtigheid. En so kan 'n mens 'n lang lys dinge maak van wat hierdie jaar net skeef geloop het en net ontwrigtend op ons allemaal ingewerk het. Ek dink baie van ons se kersetes, ook ons eie familie se kersete, is erg ontwrig hierdie jaar. Ons kan nie die oumas allemaal by mekaar maak soos dit altyd die geval is nie. En ons mis dit en ons verlang om so as familie, 'n lekker groot familie, sommer net saam te kuier. En jy wil vanoggend sommer net oor alles huil wat verkeerd geloop het. Weet jy, jy mag maar. Kersfees hoef nie elke jaar prentjie mooi te wees nie. Die eerste kersfees was in elk geval nie. En dan die seerste deel in Matteus se kersverhaal, die bitter gebeure
waarschijnlijk was het die volgende dag of de dag daarna, toe Herodes sy paleis wacht, hulle perde opsal met zwaarden in die hand, met die opdracht om te gaan doodmaak. Niet net in Bethlehem nie, maar sommer in die hele omgeving net om dubbelzeker te maken. Ek lees hoe dat iemand skryf dat hierdie gebeure is juist voor ons hier neergeskryf om te onderstreep dat Kersfees is nie een sprookie of een sentimentele verhaalkie nie. Dit is harde geschiedenis in een harde wereld. Denk net vir een oomblik hoe skrikwekkend, gewetenloos en barbaars Herodes' optrede daardie dag nie was nie. Dat hy baie makkelijk vergelijk kan word met een Hitler of een Stalin of die een of ander gewetenloose Afrika-leier. Herodes was een baie vrede en een machtsbehepte man en soos alle dictators het hy stevig vastgeklou aan sy mag. Ons lees hoe dat hy sy swaar laat vermoor het. Hy het ook sy skoonma laat doodmaak. Toe Herodes 44 jaar oud was, het hy self sy eie vrou, en dit was een liefling vrou van hom. Dit wys net hoe versteerd die man was. Hulle sê dat Herodes tot aan die einde van sy lewe getreur het oor die vrou, sy eie vrou wat hy laat doodmaak het, omdat hy hulle allemaal gesien het as een bedreiging vir sy heerskappy. Die groot geskiedskrywer van daardie tyd, Josephus, het Herodes beskryf as een barbaar. En ander geskiedskrywers het hom genoem een maniak en ander vreeslike woorde. Keizer Augustus het van Herodes gesê, ek sal eerder Herodes se vark wil wees as sy seun. Sy karakter word seker die beste beskryf deur dit wat hy gedoen het 7 voor Christus, toe hy vermoed het dat sy 2 seuns hom wou onttroon, dat hy opdrag gegee het dat sy eie 2 seuns, sy eie bloed, dat hulle op 'n wreedaardige wyse vermoor moes word. Die kindermoord staan dus in lyn met die hartelose, moorddadige persoonlikheid wie Herodes sy hele lewe lank was. En Rachel huil. Sy huil onbedaarlik en sy wil nie getroos word nie, want Herodes is die oorsaak dat haar kindertjies nie meer daar is nie. Wat is die boodskap wat vir ons opgesluit is in hierdie gedeelte? Wat kan ons saamneem uit hierdie teks? Daar is 3 dinge wat ek raak gesien het en wat ons regtig stevig in ons harte kan vastbind. En die eerste is wat duidelik in hierdie verse na vore kom is, God is in beheer. God is in beheer. As 'n mens kyk hoeveel keer hier verwys word na drome in hierdie paar verse, waar God op 'n bonatuurlike manier dinge bekend maak aan die wyse manne wat met 'n ander pad terug gaan huis toe, hoe dat hy Josef en Maria waarsku in 'n droom om na Egipte te vlug, en hoe dat hy weer deur 'n droom vir hulle sê om terug te keer na Israel toe. Dan sien ons, God is in beheer. Ook in hierdie gedeelte is daar skrifaanhalings uit die Ou Testament. Ook 3 keer word daar gesê, so staan daar geskrywe. Reeds eeuwe tevore is dit voorspel en het die profete dit gesien kom. Die 3 skrifgedeeltes is natuurlik waar Jesus uit Egipte geroep word, waar God sy seun uit Egipte roep, die Rachel wat huil in Bethlehem, en dan vers 23, dat Jesus 'n Nasareër genoem is. Wat beteken dit prakties vir ons? Dit beteken vir ons vanoggend dat ons kan weet, God is in beheer van hierdie wêreld. God is in beheer. Ten spyte van die Herodese, met hulle bloedbevlekte swaarde wat jou en my pad kruis, weet ons en hou ons vast dat God in beheer is van hierdie skepping. Natuurlik is daar allerlei moeilike vrae wat uit hierdie gedagte na vore kom en waarby ek vanoggend nie eens wil probeer stilstaan nie. Maar vir die kind van die Here moet ons dit hoor uit hierdie teks uit, dat as God in beheer is,
dat als hy tot weet van die haren op mijn kop en dat elkeen van hulle getel is, dan moet het ons vervul met een baie rijke troos. Dan moet daar een heerlijke geborgenheid bij ons komen. Dat het maakt niet saak wat in hierdie leven gebeur nie. Al gooi die leven ons met hoeveel seer, dat hy kan weet, God hou my leven en die geschiedenis van hierdie wereld so in die holte van sy hand. Het tweede wat ons uit hierdie gedeelte kan saamvat, en dit is dat God voorsien. God voorsien, wonderbaarlik. Ek onthou baie jare terug, toe dominee Joubert hier oor hierdie tekst gepreek het, het hy iets gesê wat vir my altyd bygebly het, en dit is die geskenke wat die wijze manne gebring het, die goud en die wierook in die mirre. Dit was bedoel gewees dat hulle verblyf in Egypte kon finansier. Geskiedskrywing sê dat Josef hulle ongeveer een paar maanden tot een maximum van 2 jaar in Egypte was, en as het nie vir hierdie geskenke was wat die wijze manne gebring het nie, sou hulle dit dalk nie daar oorleef het nie. En ons weet dat hierdie wijze manne groot geskenke gebring het. Goud, wierook en mirre, hulle het nie 1500 kilometer ver gereis om goedkoop geskenkies te bring nie. Daardie tyd kon jy met jou lewe boet as jy 'n goedkoop geskenk vir 'n koning bring, want het kon geag word as 'n belediging. En daarom kan 'n mens die sommetjies maak dat die geskenke van goud, wierook en mirre 10.000 rande werd was. Ons weet nie wat die toekoms inhou nie. Ons weet nie wat die rentekoerse gaan doen nie. Ons weet nie wat die aandelemarkte gaan doen nie. Maar een ding weet ons, ons God sal voorsien. Daar sal wijze manne op jou pad kom, wat aan jou deur kom klop, met geskenke, met 'n kospakkie, daar sal voorsien word. Die afgelope maande was jy dalk een van die wijze persone wat die Here gebruik het, om pakkies en geskenke te gaan aflaai by mense wat deur 'n moeilike tyd gegaan het. Kom ons hou daarom hierdie Kersfees vas aan die wonderlike wete, God voorsien wonderbaarlik, en hy sal vir jou voorsien. 'N derde ding wat ons kan saamvat vanoggend, en dit is eintlik 'n vraag, wat word van ons trane? Wat het geword van die trane wat Rachel gehuil het oor haar kinders? Wat word van die trane wat ek en jy huil? Waar is hulle heen? Is hulle vermors? Is het maar net leë soutwater wat vir altyd weg is? En dit is hier waar Psalm 56 vir ons die antwoord gee. U het op my trane gelet, in u boek staan hulle opgeteken. 'N besondere teks waar die Here sê dat daar nie een enkele traan op hierdie aarde val, of het 'n piktraantjie is en 'n stortvloedtrane, of dit dalk trane is wat jy nou moet sluk daar agter jou masker nie. Nie een enkele traan val sonder dat God daarvan weet nie. En wanneer ek en jy huil, dan sê die psalm op 'n digterlike wyse, is dit asof God sy groot traneboek uithaal en dat hy dit opskryf en dit aanteken. As jy lankal vergeet het dat jy op 'n bepaalde dag gehuil het, kan God sy groot traneboek uithaal en kan hy dit naslaan en sê, my kind, op hierdie dag het jy gehuil en het ek saam met jou gehuil. En steeds is dit nie al wat God doen nie. Ek lees woordeliks wat Dr. Marie Jansen, baie geliefde skrywer van baie jare terug, skryf oor hierdie gedeelte. Hy skryf, ongelukkig het daar met die afskryf van die Bybelteks 'n onduidelikheid ingesluip, sodat ons nie presies weet wat in die oorspronklike gestaan het nie. En dan skryf Marie Jansen, miskien het 'n afskrywer se traan, terwyl hy die teks oorgeskryf het, presies daar op die manuskrip geval. U het op my trane gelet, kan ook vertaal word met, u versamel my trane in u kruik. Die meeste Engelse vertalings vertaal dit so, so ook die Afrikaanse ou vertaling. Benewens, dat God boekhou van ons trane, versamel hy dit ook. Dit is nie vir altyd weg nie. Ons swaar kry en trane,
gaan nie ongesiens by God verby nie. In die laaste Bybelboek, Openbaring 21, word daar nog iets gesê wat God doen met ons trane, en dit is dat hy dit van ons oë afdroog. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie, ook leed, smart en pijn sal daar nie meer wees nie, die dinge van vroeër het verby gegaan. In die oorspronkelijke Griek staan daar letterlik dat God een dag die trane uit ons oë sal wegvee, nie maar net afvee nie, maar dit uit ons oë sal vee, sodat ons nooit weer sal kan of hoef te huil nie, want die dinge van vroeër is dan vir altyd verby. Leed, smart, pyn, ontwrigting, COVID, die dinge van vroeër het verby gegaan. Daar word 'n verhaal vertel van 'n Franse dorpie wat deur die Duitsers gebombardeer is in die Tweede Wêreldoorlog. In 'n klomp mense, amper die helfte van die dorpie, is daardie nag dood in die bomaanval. Talle huise is plat geskiet, ook die kerk is halfpad verwoes. Maar wonderbaarlik het die kerktoring bly staan en die klok. En vroeg daardie oggend na die bomaanval, gaan een van die dorpsinwoners en lui die klok. En al die oorlewendes in die dorpie kom by mekaar in die bouvalle van die kerk wat oor is. En daar tussen die stof en die banke wat nog oor is, haal hulle die gesangboekies uit, hulle liedbundels, en begin hulle te sing. Hoekom? Want dit was daardie oggend, Kersoggend. Kersliedere wat gesing word tussen pyn en dood. So was Kersfees oor al die eeue. Aan die een dag, aan die een kant, is dit 'n dag van hartseer, maar aan die ander kant ook 'n dag van vreugde. Aan die een kant is dit 'n dag van trane, van verlange, trane van seer, maar aan die ander kant is dit 'n dag vervul met die trane van vreugde en van dankbaarheid oor dit wat God in ons lewe doen. Kom ons huil ook vandag die trane van dankbaarheid, wanneer ons dink dat ons God is in beheer, en dat hy vir ons sal voorsien, en dat elke traan in sy traneboek opgeskryf is. Amen. Here, baie dankie dat u Matteus gelei het om hierdie twee verhale op te neem in sy Kersverhaal. Om daarmee te sê dat Kersfees hoef nie altyd prentjie mooi te wees nie. Dankie vir hierdie verse wat ons herinner dat u in beheer is. Dat bokant ons begrip en bokant ons verstand hou u al wat is in stand. Verse wat ons herinner dat u voorsien en dat ons gelowig mag wag op u uitkoms. Verse wat herinner, ons trane gaan nie by u verby nie. U let daarop, in u boek is elkeen opgeskrywe. Jesus, dankie dat u Immanuel is, God by ons. En Kersfees wat het opnuut vir ons onderstreep. U is by ons in tye van ontwrigting en trane. U is by ons, dat selfs al gaan ons die riviere, sal dit ons nie wegspoel nie. Die vuur sal ons nie brand nie, want U is Immanuel, God met ons, vir ewig en altyd. Amen.